Okay, goeiemorgen graad 6. Ons doen oor 6, ons is by les 2 Genesis. Julle kan julle boekies oopmaak, julle sal sien ons het die inleidingsles gedoen en toe les 1 by die Pentateuch is en nou is ons by les 2 Genesis. Voor ons aangaan, kom ons maak gesomme toe die oor en dan vra ons die Here dat hy vir ons sal oopbreek wat hy vir ons wil sê vanoggend. Here Jesus, baie dankie dat ons sommer net vanoggend voor u kan sit en kan weet dat maak nie saak waar ons is nie en of ons nou alleen is dat u daar is. En Here Jesus, ons wil hoor wat u sê. En ons weet dat u absoluut primair die woord gebruik om met ons te praat. So help ons om te hoor. Maak ons ore oop, maak ons oë oop. En mag die saad wat gesaai word vandag op goeie vrug, op goeie grond val. Ek bid dit in die naam van Jesus. Amen. Alright, het julle julle boeke saam. Nou wat ek gaan doen is, ek gaan volgens die boek werk. Alright, so ek gaan vir julle help. Julle sal sien, kom ons lees gou eers die gedeelte. Iets om te lees, Genesis 1 vers 26, het julle dit saam met my? Toe het God gesê, kom ons maak die mens ons as ons verteenwoordiger, ons beeld, sodat hy kan heers oor die vis in die see, die voëls in die lug, die makdiere, die wilde diere en al die diere wat op die aarde kruip. Nou hier is die eerste ding wat julle moet weet. As julle 'n pen in jou hand het, julle moet die pen in jou hand hê wat julle moet invul in julle boekies. So julle sal sien die eerste gedeelte moet julle invul. Nou Genesis beteken eintlik die woord beteken in die begin. In die begin, of begin. En dis eintlik maar voor die hand liggend, want in die begin het God die hemel en die aarde geskep en alles wat daarin is. So dit was die begin gewees. En so Genesis vertel ons van die skepping eerstens. Alright, so die eerste ding wat hy vir ons vertel is oor die skepping. Nou, die tweede een wat jy moet invul, Genesis dien as fundament vir die res van die Bybel. Nou wat dit beteken is die volgende. Alles wat na Genesis gebeur, is eintlik maar 'n verstaan van wat in Genesis gebeur het in die eerste plek. So dit is so belangrik dat jy verstaan wat in Genesis gebeur het, sodat jy die res van die Bybel ook gaan verstaan. Nou Genesis in die eerste plek vertel vir ons 5 dinge. En Genesis leer ons dat God in 6 dae die aarde gemaak het, en dat hy dit goed gemaak het. Dis die eerste ding wat die Genesis ons leer. Die aarde wat ons sien en die goeders wat op die aarde is en ook die sterre en alles wat in die hemelruim is, is deur God gemaak. Dit was nie per toeval nie. Dis wat die Bybel ons eintlik wil leer. Dit was nie per toeval nie. En hoekom dit so belangrik is dat baie mense vandag glo dat sommer alles wat hier is, die diere en die plante en alles, het net per toeval gebeur. Op 'n stadium het net die toeval geval. Nou, om dit te glo is 'n verskriklike groot geloof. Iemand het eendag gesê, een van die wetenskaplikes het gesê op 'n stadium, toe sê hy, om te glo dat alles in hierdie wêreld per toeval gebeur het, is om te glo dat soos 'n, sê maar, jy het 'n vliegtuig wat oor 'n oop stuk grond vlieg, en in die vliegtuig, is 'n klomp bakstene, 'n klomp teels en 'n klomp sement, alles wat nodig is om 'n huis te bou. En soos dat hy oor die veld vlieg, gooi hy al hierdie materiaal af en woep toe dit val op die grond, en val dit so mooi in volgorde dat jy 'n huis het. Hy sê dit is om te glo dat hierdie heelal per toeval gebeur het sonder enige bouer of skepper. En wat Genesis vir ons sê, dit is nie per toeval nie, God het geskep en God het goed geskep. Hy het nie dit sleg gemaak nie. So dis die eerste ding wat ons moet onthou. Dan die tweede ding wat ons moet weet is, die mens het gekies om ongehoorsaam te wees. Dis die die volgende tema in Genesis. Die mens, en julle kan dit daar invul, die mens het gekies om ongehoorsaam te wees. Nou, hier is die ding van die hele Bybel. Hier is die goue draad. Die mens was ongehoorsaam. En jy sal lees in Genesis 3, waar Eva en Adam die vrug eet van die kennis van goed en kwaad, dat hulle op die einde soos God wou gewees het. En dit is 'n probleem, dis die sonde, die oersonde wat nou nog is. Almal wil wees soos God, en almal wil doen wat reg is in hulle eie oë. En daarom die oomblik toe dit gebeur, die oomblik toe Adam en Eva ongehoorsaam was, toe kom daar 'n breek in die verhouding tussen die mens en God, waar God en die mens altyd saam geleef het en saam gewandel het, en waar hy so kon praat met God. Imagine dit, imagine Adam kon so praat en Eva kon so praat met God, soos ek nou vandag met julle praat. En toe die sonde intree, toe kom haar verwydering, en daar's 'n vloek van die dood, dit wil sê die dood het gekom met die sonde,
En hier is die interessante deel, dat deur die hele Bybel, word die Bybel eindelijk hierdie boek wat vertel van mense se verwydering van God, en God se soeke na die mens. En jylle sal ook weet, hier is die volgende, jylle sal ook weet, dat deur die sonde van een mens, het die dood gekom, maar Romeine sê, deur die gehoorsaamheid van een mens, wat Jesus was, het die verlossing gekom. Maar ek loop nou myself 'n bietjie voor. So, dis die ding, mense was ongehoorsaam, dat een vloek gekom, die dood het gekom, en verwydering in die verhouding tussen God en mens. Ons leer van die skepping in Genesis, ons leer van die sondeval, en dan leer ons een derde ding, ons leer van die vloed. Nou die Genesis verhaal gaan verder, hy wys eintlik op die sonde van die mens, ons het Kain en Eva ook, ach, Kain en Abel ook, waar Kain sy broer doodmaak, en alles in die wereld gaan net van bad to worse, en mense maak mekaar dood, en hulle leef weg van God af, en so op so 'n manier, dat God op 'n stadium sê, hy is hartseer, dat hy enigszins die mens gemaak het, en hy gaan die mens verwoes deur 'n vloed. Maar ons weet, dat ons God, eindelijk sy genade groter is as sy straf, en God op die einde soek om mense te red, en wie kry hy? Hy kry vir Noag om te red, en sy hele familie, en dan die diere, nee, hulle moet 'n ark bou waar al die diere in pas, en dan red God Noag en sy familie, en dan as hulle uitkom, dan denk jy, ok, dit gaan nou beter gaan, en dan, as dit nie baie lang nie, dan gaan mense weer in sonde, en dis die ding, ons leer van die nasies, dis die volgende een wat jy moet invul, die N staan vir nasies, ons leer dat in plaas van hulle het versprei en vermeerder en die hele aarde bewoon, het hulle op een plek gaan bly, en weet wat het hulle gedoen? Hulle het 'n toren gebou, om wat te doen? Om tot by God te kom, want hier is die ding weer, die mens was soos God wees, en hy het gedink, ok, as ons nie individueel kan doen nie, as ons nie elkeen op sy eie ding dit kan doen nie, dan gaan ons sterk word, deur saam te staan, en 'n toren van Babel te maak, maar God lag vir die mense, en wat doen hy? Hy geef hulle ander verskillende tale, en o, jyne, as jy nie ouse taal verstaan nie, dan begin jy fight met mekaar, en dis precies wat gebeur, en die ou sê een baksteen, en daai ou sê een stone, en wat ook al, so hulle mis mekaar heeltemal, raak so kwaad van mekaar, dat hulle op die einde dit doen, wat God aan hulle gesê het om te doen, en dis om die hele aarde te bewoon. So dis die story van die nasies, en dan is dit die story, en jylle kan hier invul, die story van en die beloftes wat God gemaakt het aan mense. Nou hier is die ding, God soek altyd mense op. Mense soek nie vir God nie, mense soek om ongehoorsaam te wees. God soek altyd vir mense. En dan kry jy 'n man, na die nasies nou verstrooi is, dan kry jy een man, Abraham. En in sy nageslag sou God vir die nasies wys wie hy is, deur hierdie nasie. Maar nie net dit nie, nie net sal hy wys wie hy is, maar op die einde van die dag sal deur hierdie volk die redding kom vir al die nasies. Maar hier is die ding, hy gebruik Abraham, hy maak 'n belofte aan Abraham, hy sê vir Abraham, Abraham, ek gaan jou God wees, jy moet my volk wees, en uit jou nageslag sal al die nasies geseën word. En hier is die interessante ding, jy kry vir Abraham, jy kry vir Isak, jy kry vir Jakob, nee, dis die, hulle noem die aartsvaders, nee, van die Bybel, dis die drie myn man in Genesis, en dan uit Jakob is die 12 seuns, en hulle word die 12 stamme van Israel, so dis belangrik om te hou, hulle word die 12 stamme van Israel. Nou, gaan ons gesels, hoe sien ons Jesus in die boek van Genesis, hoe sien ons vir Jesus in die boek van Genesis, en ek wil gou sommer vir julle dit sê, Genesis en die figuur in Genesis word verskriklik baie in die Nuwe Testament gebruik, en Johannes, die evangelie van Johannes, begin met dieselfde woorde, en Markus begin met dieselfde woorde as Genesis 1, in die begin, alright, so ga lees dit 'n bietjie in Johannes en Markus, hulle begin met dieselfde woorde as in Genesis, maar hoe sien ons vir Jesus in Genesis? Ek denk ons begin om al in Genesis 1 sien, 3 sien, waar Eva sondig en waar die vloek uitgespreek word, sê God, maak hy hierdie belofte, hy sê, die slang sal jou nageslag in die haakskeen byt, maar hy sal sy kop vermorsel. Nou, as jy denk aan Jesus, is Jesus die een wat beloof is, dat die slang sy haakskeen sal byt. Nou, wat het daar gebeur? Die kruis, nee, Jesus het seer gekry, die duivel het die laaste
probeer. God het hom gegee om te sterf vir ons sondes. Dit het gelyk amper asof die duivel gaan wen, nee, is dit nie so nie met die kruis. Maar juist deur die kruis is die slang se kop vermorsel. En die opstanding van die dood is hy finaal oorwin. En dit kry ons al in Genesis en daai profesie is bewaarheid geword aan die kruis. Die volgende een wat ons kry is die hele verhaal van Abraham is dat God beloof uit jou nageslag sal op die einde die lig vir die nasies wees en daar sal redding kom uit jou nageslag. Nou die nageslag van Abraham, as jy byvoorbeeld Matteus lees wat die nageslag van Abraham vir jou gee. Hoekom gee Matteus die nageslag van Abraham? Want hy wil die belofte wat God gemaak het aan Abraham bewys dat dit juis uit hierdie nageslag is wat Jesus gebore is as die verlosser en dis hy wat al die nasies na hom toe sal trek. Dit is wonderlik om te onthou. En dan is daar nog enetjie wat ek gou met julle wil deel. Hoe sien jy Jesus? En dit is in die verhaal. Dit is die verhaal van Abraham, wat beloof is dat hy 'n seun sal hê, nê? God beloof hom dat hy op 100-jarige ouderdom 'n seun sal hê. Oh, en dan kan jy dink 'n tannie van 90 en 'n oom van 100 wat 'n baba het. Dis die dat Sarah gelag het vir die Here toe hy dit beloof en sê, jy weet, gaan ek ooit 'n kind kan hê op hierdie ouderdom? En dan gee God hulle hierdie seun. En op die einde vra die Here dat Abraham hierdie seun sal offer vir hom. Om te kyk of Abraham hom lief het. En dan vat hy hom op teen die berg. En op die einde van die dag, wat gebeur? Abraham wil die seun offer, maar God gee vir hom 'n lam om te offer. Nou hier is die ding, waartoe wys dit? Dat in plaas van Abraham se seun, God wys eintlik dat hy sy seun sal stuur om 'n offer te wees vir elkeen van ons. En hy sou nie sy hand terughou nie. Hy sou nie die swaard weghou van sy eie seun nie, maar hom sal het sterf sodat ek en jy vandag gered kan word op grond van die offer wat Jesus gebring het. Alraight. So dit is 'n belangrike teken. Dit is 'n verskriklik belangrike verhaal in Genesis. Dan, kom ons gaan aan. Iets om oor te dink. Net sommer vinnig, iets om oor te dink. Ek wil hê julle moet dink oor hoe groot die heelal is. Ek wil vir 'n oomblik hê jy moet stil staan en dink hoe groot die heelal is. Dit het geen einde nie. Dink daaraan. As jy opgaan en jy gaan nog op en nog op en nog op, miljoene ligjare van hier, is daar nog steeds planete en daar's nog steeds galaxies soos die Engelse man sê. Dis wonderlik as jy dink net hoe groot die wêreld is en die kosmos is. Dink 'n bietjie daaraan. Dit gaan jou kop breek, sê ek vir julle. Graad 6 het dit gaan jou kop breek. Het julle geweet hoeveel selle in elke mens van ons is wat maak dat ons 'n mens is? Triljoene selle wat ons opmaak. Hæ, dink net al vir 'n oomblik aan, my kop breek. So iets om oor te dink, iets om te doen is vanaand as jy gaan as dit donker word. Nou vandag is dit 'n bietjie is die son nie uit nie, dis bewolk, so ek weet nie of ons vanaand gaan uitgaan nie, maar as jy vanaand kan uitgaan en die sterre skyn en die maan skyn, dan begin jy die sterre tel. Gewoonlik werk dit beter met 'n donker maan. En jy tel die sterre, kyk hoeveel sterre kan jy sien. Julle wat in die platteland is, gaan baie meer sterre kan tel as ons in die stad, want ons het te veel liggies. Maar julle wat in die platteland byvoorbeeld is, gaan nou klomp sterre tel. En dan gaan jy moeg raak, want daar's net te veel sterre, daar's biljoene en biljoene sterre, en dan dink jy daaraan, dat God elkeen van daai sterre by die naam ken. Hoe wonderlik is dit nie? OK, dan sê net vir die Here dankie. Iets om te sê, Here Jesus, ek weet U is die skepper van die hemel en die aarde. Dit is so wonderlik om te dink dat U nie net die skepper is nie, maar dat U my Vader is wat my baie lief het. Dankie dat U, wat die koning van die hemel en die aarde is, my in die hand hou. Ek loof en prys U grootheid. Alright, sê vir die Here dankie daarvoor. En dan sê julle sien daar so blou blokkie hier so aan die regterkant, wat hoor ek? En jy kan sommer jou eie gedagtes skryf. Wat jy gehoor vanoggend? Wat het die Here vir jou gesê? Wat sal jy onthou van Genesis? Skryf dit daar neer. En dan weet julle, julle het stilte tyd elke oggend wat jy tyd saam met die Here en sy woord spandeer en hierdie gedeeltetjies lees wat ons vir julle gegee het. Dis reg so. OK. So dit is Genesis. Ek sien julle volgende week, maar voor ek baie sê, kom sê vir die Here dit wat ons ook gesê het, ons gaan vir hom sê, Here Jesus, dankie dat U ons skepper is. Dankie dat U die koning van die hemel en die aarde is, en dat U alles aan mekaar gesit het. Here, ons sien baie keer vir Adam in onsself waar ons ongehoorsaam is, Adam en Eva,
wat ongehoorsaam is. Ons kom so gauw achter ons is ongehoorsaam, maar dankie Here dat ons wat nuwe in die Nuwe Testament lees, weet dat U Jesus gestuur het om te sterf vir ons sondes. En dankie dat ons kan weet vandag dat ons vrygekoop is. Help ons om gehoorsaam te leef. Dankie dat U Heilige Gees in ons woon en dankie dat U ons sal help om te doen wat U vra. Ons loof en prys U naam voor. Amen. Sien julle volgende week.